at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. Flora het maar 'n paar Week uitdagings 7 begin met het begin deur 'n die hawe parkering, ferry crossing wat ons van Brindisi na Flora toe gedoen het. Dit was 'n eventvol een, ons het op Instagram daai enetjie gepost, maar ons was gelukkig genoeg om dit toe dan nou nog veilig en in een stuk met Rolbos te maak tot in Flora. Flora was ons eerste stop in Albanië, 'n lekker verrassing. Flora is nogal groot, maar 'n anderste stad en dit was 'n goeie plek om ons in te wy in Albanië in. So ons is net buite Flora, maar in Flora het ons allerhande ander interessante goedjies is gekom. Stap met so 'n houtbruggie oor na die eiland toe en dan loop jy daar rond by hierdie eeueoue monastery. Lekker belewenis gedrink en ons is toe weer, ek dink ons is weer terug Oricum toe. Het was ons lekker by Oricum, toe gaan ons sommer weer soen toe vir nog 'n nag of twee. Ja, ons het eintlik die eerste dag Oricum toe gegaan, daar geslaap, maar omdat ons so min van Flora gesien het, het ons die volgende dag besluit om die 14 km terug te ry en weer in die dorp te gaan rondloop, en dis toe ons nou die res van die dorp ontdek het en sommer kos gekoop het en dan die ou stad gaan besoek het en nog twee ander interessante plekke voordat ons weer terug is Oricum toe, waar ons toe nou die tweede aand geslaap het. Lieflike water, pragtige deurskynende water, mooiste strande gewees. Van Oricum af is ons strand of kus langs Twil af tot in seker een van my favoriteste herinneringe wat ek sal hê, Livadi strand. Yes, dit is mooi daarso. Ons het heerlik gekampeer by die strand. Die water is deurskynend, regtig deurskynend, lekker geswem, cocktails gedrink, gerus. En het was 'n heerlike stop gewees. Het was so lekker gewees, ek het gister vir Arno gesê, ek dink ons moet sommer weer terug gaan soontoe. Ja, Livadi was regtig een van die hoogtepunte gewees en die weer het ook begin saamspeel, het warmer geraak en daar het ons ons eerste swem gehad in hierdie beautiful water. Na Livadi het ons nog so 20 km aangekuif na 'n plekkie wat ek dink jy spreek hom uit, Kwerpa. Keparu, so iets. Keparu. Ja. Waar ons gestaan het in 'n karpark, maar ook teen aan die see. En dit is ook toe waar ons die strandkoeie ontmoet het. Hulle kom sommer af, loop op die strand, lê daar op die strand. En dit was ons baie snaaks geweest. Ons het nie daar geswem nie, nie 'n lekker swemstrand gehad nie, maar dit was tog mooi om op die promenade rond te loop. Baie van die ouens is nog besig om te werkskaf en hulle plekkies reg te maak. So die beach bar waar ons gebly het was nog nie oop nie. So ons het maar by die motorhome kos gemaak en sommer vroeg gaan slaap om reg te wees die volgende dag om verder te gaan. Van daar af is ons verder suid en het by 'n plekkie gestop, Porto Palermo. Mooiste strandjie, hawetjie, dis so twee kante water en dan so 'n stukkie grond so tussenin, en as jy so opstap, dan stap jy tot by die Porto Palermo kasteel. Ons het 'n bietjie daar rondgeloop, fotootjies geneem en onsself verlustig in die mooie water. En van daar af is ons toe na Borsh toe. Ja, voor ons weg is Borsh toe net interessant, Porto Palermo. Het ons een van die min kerkies gesien wat ons op hierdie trip gesien het. Ons weet op 'n stadium het al die kerke afgebreek. Daar is so 'n klein monastery kerk wat bly staan het. Hy staan daar wel so half in die middel van die bar, maar die torentjie is nog daar. En dit was interessant geweest om 'n bietjie te lees oor die geskiedenis ook. Dis nie baie ver van daar af bos toe nie. Wel boor 'n redelike pas, 'n paar stolies aan die ander kant af. By bos gekom, het ons eers na die verkeerde kant toe gery op soek na staanplek. Ek het my vasgery. Ek moes toe nou 'n 20-punt draai maak op 'n baie klein paadjie. Amanda het vir my verduidelik en ons is daar aan 'n ou se erf gegaan het voor ons kon terugdraai. Maar dit dan veilig gemaak en na die ander kant van die dorp toe gery waar ons toe nou 'n baie lekker staanplek gekry het, saam met seker so 4-5 ander motorhomes. En hier was regtig nou net 'n klipgooi van die strand af en die water was lieflik en hier het ons sommer baie lekker geswem. Ja, ons het aan mekaar geswem, klomp kere 'n dag. Die see is reg voor ons, so dit was absoluut fantasties. Die water is lekker warm, die weer is warm, die son is baie warm. Ons het fiets gery. Onthou nou, daar waar ons staan in Bors, as ons wil gaan uit eet die aand, dan kan ons nou nie met rolbos ry nie, want dan verloor jy nou jou spot daar. So dan klim jy op jou fiets en dan ry jy in die aand fiets en jy gaan eet uit en dan kom jy terug met jou fiets. Ja, in die restaurant waar ons die eerste keer gaan uit eet, het was seker goeie 5 kilometer. Ja, en daai eerste uit eet aand toe besluit ons stap sommer. Ons gaan die sonsonder gaan kyk as ons stap en dan gaan ons eet en terugstap. En toe ons het nie besef hoe ver is dit nie. Ons is stokflou. Arno, toe ons weer terugkom by die motorhome, toe sê hy, hy is nou sommer alweer honger en toe het ons net klaar geëet. Maar in elk geval die volgende kere was ons nou slimmer. Toe het ons nou fiets gery. Ons sekondêre vervoermiddel is daai twee fietsies. Ja, nee, die fietsies het ons goed gedra. En Bors het ons ook agtergekom dat dit baie keer goedkoper is om te gaan uit eet as om kruideniersware te koop. Daar is nie regtig winkels nie. Daar is so 'n klein family market wat amper soos 'n Atlantis huiswinkel is, waar ons 'n paar keer gaan lekker brood. Ja, hulle het 'n lekker brood gehad en ons het 'n paar keer daar ietsie gaan koop, maar 2 keer gaan uit eet terwyl ons daar was. Daar is ook hulle was ook besig om van die mooiste beach bars oop te maak. En die seisoen met so begin, het vir ons gesê die 1 Junie begin hulle seisoen. So daar veral oor die naweek, omdat ons tot die Sondag daar was, het dit besigger geraak. Sondag hele klomp dagbesoekers ook gehad. Maar ons het meeste van die tyd geswem, ook so eentjie gaan stap en dan weer geswem. So dit was vir ons 'n baie rustige tyd in Bors geweest. Ja, so ons sou daar gebly 2 nagte. Ek dink ons het 4 gebly op die ou einde. Het was heerlik geweest. Nou is ons van Bors af op pad verder suid. So volgende week dan sal ons weer vertel van die res van ons avonture. Bye bye.